Hallo maatjies, juffrou gaan vir julle Tippie ry fiets lees. Tippie verjaar vandag. Hy is 6 jaar oud. Hy is baie bly. Oupa en ouma kom kuier. Mamma het 'n koek gebak. Tippie hou baie van koek. Pappa het vir hom 'n fiets gekoop. Tippie is baie bly oor die fiets. Hy wil graag fietsry. Pappa hou die fiets vas. Tippie klim op die fiets. Hy is bang. Hy kan nog nie fietsry nie. Pappa hou hom vas. Tippie trap die fiets se pedale. Die fiets begin beweeg. Tippie skrik. Hy gaan val. Pappa gryp hom. Hy sal nie val nie. Pappa is baie sterk. Pappa hou hom vas. Tippie trap die fiets. Pappa loop saam. Tippie ry stadig terwyl pappa hom vashou. Tippie lag. Hy is baie bly. Hy leer om fiets te ry. Dit is pret. Mamma roep, almal gaan nou koek eet. Fluit, fluit, die storie is uit. Juffrou Brandon sien julle weer. Tata! Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.